Welkom by Pasella, waar ons vandag Mandela Dag saam met julle vier. Elkeen van ons 67 minute van ons eie tyd vir ons gunsteling liefdadigheidsorganisasies gee. Oor 5 dae verjaar een van die wêreld se grootste ikone en ter ere van Madiba se liefde vir die jeug, help Dieter met die ontwikkeling van jong mense. Ja, 18 Julie is Mandela Dag en ons word gevra om elkeen 67 minute lank iemand te help. Die 67 verwys na die besondere werk wat hy gedoen het tussen die jare 1942 tot 2009, toe Mandela Dag begin is. Blouvlei Primêr is een van 8 skole in die Wellington-omgewing waarby die Sentrum vir Multigraad Onderrig betrokke is. Hulle bedryf 'n program waarmee kinders op sport, kuns en kultuurgebied ontwikkel word. Adrien, hoekom fokus julle so sterk op plaasskole? Dieter, daar is duisende van hierdie plaasskole in Suid-Afrika en die meeste van hierdie skole is multigraadskole. Dit beteken dat 'n onderwyser verantwoordelik is vir meer as een graad en dit is baie moeilik. So ons wil juist hulle bemagtig om dit uiteindelik beter te doen. Meneer Swart, hoe baar die skool by die sentrum se betrokkenheid? Ons het nou toegang tot sport en kuns en kultuur. Ons het ook 'n goeie rekenaarlokaal en die kinders geniet die sportaktiwiteite en hulle moraal word opgestoot. En hulle is opgewonde en hulle is enthousiasties en dit lyk asof hulle baie dit geniet. Die sentrum lei onderwysers op gereelde grondslag op, sodat hulle bevoeg en bemagtig is om hierdie kinders hulle volle potensiaal te laat bereik. Die sportprojek behels nie spesifieke sportsoorte nie, maar eerder gesonde fisieke ontwikkeling. En as julle so sit, vat julle ruskansie. Ja, maak ons baie moeg. Maar ons het dit nodig. En wat het julle so ver vandag geleer? Dat jy alles, die hindernisse moet oorkom en dit is my baie lekker om so te speel van jy word ook lekker fiks. Ek het geleer oor dat jy groot drome het en dat jy hard moet werk om daaruit te kom. Maar so gepraat van harde werk, jy kan hier stop nie, maar klaar. Terwyl ek nog 'n bietjie tyd met die kinders gaan spandeer, gaan julle inloer om te sien by watter projek Wikkie betrokke is. Wikkie was vanjaar deel van die Marie Claire liefdadigheidsfotoveldtog ten bate van die Dierebeskermingsvereniging. So jy kan gerus nou blaf of meow as jy weet waar sy haar gewig ingooi. Soos jy weet, is ek baie lief vir diere. So ek het besluit om my 67 minute te gee aan ander spesies wat ook ons hulp brood nodig het. Die DBV is ernstig oor die opvoeding van die publiek rakende die sorg, voeding en sterilisering van diere. Hulle verrig alreeds sedert 1955 die onmisbare funksie. Jy moet maar daai enetjie huis toe vat. Ek dink so. Wat is die grootste probleme wat julle hier ondervind? Mense se nalatigheid met hulle diere. Ons kry katte en honde en hulle lyk verskriklik want hulle is so mishandel of so nie nagekyk nie. En dis vir ons verskriklik dat mense 'n dier sal aanvat en nie die verantwoordelikheid sal vat om na die dier te kyk nie. En dis dan ook waar julle 'n baie belangrike rol speel. Ja, ons probeer ons hardste om al die siek diere of mishandelde diere wat inkom, ons gee hulle medikasie, ons gee hulle aandag, liefde waar hulle almal dit nodig het en ons probeer om hulle 'n liefdevolle nuwe huis te kry waar van hulle dit nooit gehad het nie. Lyk my daai kat het jou aangeneem, maar miskien moet jy 'n bietjie by die honde gaan aandag gee. Die DBV meen sterilisasie is die verantwoordelikste en goedhartigste ding wat 'n diere-eienaar kan doen. Nie net om getalle te beperk nie, maar ook omdat minstens 25% van huisdiere wat nie teen 6 maande gesteriliseer is nie, later prostaat, bors of uteruskanker ontwikkel. Daar is tans 88 DBV's in ons land wat afhanklik is van donasies en vrywilligers. En hier's die goeie nuus. As jy 'n finansiële bydrae lewer, kan jy 'n sertifikaat kry wat jou op belastingverligting geregtig maak. Ek verstaan nie publiek kan ook lede raak van die DBV. Ek kom na ons hier vulle lidmaatskapvorm in en maak jy ook 'n donasie van R100 per jaar. Op sou die mense op hoogte van wat by die DBV aangaan. Ons stuur ook nuusbriewe uit en dan is ook jaarliks uitsien wat ons hou. So baie lekker betrokke. So volgende keer as jy dit oorweeg om 'n troeteldier aan te skaf, kom maak eers hier 'n draai of kom gee sommer net van jou tyd en jou liefde. Hulle benodig mense om honde te stap, hokke skoon te maak, diere te borsel en kos te gee. Om 'n dier aan te neem kos ongeveer R500 wat sterilisasie, inentings, ontwurming en identifikasie insluit. Maar kom ons volg die kamera om uit te vind hoe Charlene haar 67 minute bestee. Sy stap saam met leerders van die Malibu Hoërskool in Eerste Rivier om kinders die heling van die natuur te help ervaar. Om 'n bergpad uit te stap is seker een van die beste metafore vir die lewe. Vir my was dit nog altyd so. Daar's 'n uitdaging wat jy moet oorkom. So ek ondersteun graag hierdie instelling want dit is een van die beste plekke waar jong mense die selfvertroue kan leer om met 'n vaste voet deur die lewe te stap. So wat 40 kinders behoort aan die stapklub.
Reggie Nomdu glo so hou hy die jong klomp van die strate weg en bevorder omgewingsbewustheid. Reggie, hoekom is dit vir jou belangrik om uitstappies soos hierdie te doen? Dit is belangrik, Charlene, vir my om kinders so natuurlik uit te bring uit hulle omgewing uit. Sodoende verbreed ek hulle horisonne. Kinders is so verdiep in hulle selfone, computers en daai goede. As ook as hulle in die omgewing is, dan is hulle baie meer gemaklik om te praat oor hulle eie probleme. En daar is dan natuurlik ons om 'n oor te gee. En natuurlik om verfiksheid ook. Vandag stap hulle by die Rhodes gedenkteken, maar hulle probeer elke keer 'n ander roete stap. Hoewel die kinders dit geniet, kan hulle weens die duur vervoerkoste slegs een uitstappie per maand bekostig. Regtig 'n wonderlike inisiatief en 'n bewys dat jy 'n groot verskil kan maak, selfs op 'n kleiner skaal. Abram, wat maak hierdie uitstappies vir jou so belangrik? Is in hiking is 'n baie goeie sport wat baie min mense doen, omdat ek different is van ander mense, is dit vir my 'n ervaring om in nature te hike en oefeninge te doen ook. En hiking beteken ook, hulle help my om beter te fokus in die klas en het maak my emotioneel sterk. Voor my is dit meestal om uit die huis te ontsnap. Ek bedoel, om op 'n saterdagoggend saam met jou vriende lekker te bergklim is net vir my baie pret. Ek leer meer oor my vriende, ek leer oor die interessante fynbos. En dit help ook baie dat 'n persoon soos Charlene hier is om ons vrae te beantwoord en oor meer oor die lewe uit te brei. Maar Carmen, dis vir my net so lekker om op 'n saterdagoggend uit die huis te ontsnap en om dit saam met julle te geniet. So baie dankie vir julle. En terwyl ons nou gaan koeksisters eet wat ek natuurlik self gebak het, gaan julle kyk wat maak Paul in Pretoria. Terwyl Charlene haar koeksisters deel, onthou jy kan elke dag Mandela dag maak deur te leef met 'n ingesteldheid van respek vir jou medemens. Of probeer volgens die Mandela Mondays inisiatief elke maandag van jouself te gee vir diegene wat dit nodig het. Paul is by die Jacaranda Kinderhuis in Pretoria. Hier bied hy een of twee maal per jaar selfverdedigingsklasse aan en tree op as een van hulle beskermheere. Ja, dinge hier is 'n bietjie minder rustig as by Charlene se piknik. Maar wanneer jy mens met die jeug werk, werk jy outomaties met die toekoms en hier spesifiek gaan dit nie net oor oorlewing nie, maar eerder oor 'n hoër lewenskwaliteit. Hier is 19 huise met 13 kinders elk tussen die ouderdomme van 2 en 18 wat hierdie kinderhof hier geplaas is. Die meeste het ouers, maar sosiale omstandighede maak dat hulle hier moet bly. Mooi, nogie nou. Alsai. Pasella, sê my, dink jy kan van hierdie tegnieke en beginsels toepas? Ja, as 'n jong meisie wat so nou en dan in die straat rondloop, kafee toe en so aan, dink ek dit sal my help omdat jy in 'n gevaarlike posisie kom waar jy enigiemand jouself moet kan verdedig en dit help teen ook groot mense as wel mense jou eie ouderdom en lente. Hier word 'n unieke plan vir elkeen uitgewerk en kinders kan klasse neem in onder andere pottebakkery, tekenkuns, musiek en dans. Susanne, sê vir my, dink jy die kinders geniet hierdie sessies? Ek dink regtig kinders geniet dit want hulle mense oefen hulle tyd op om vir ons iets te kom leer. Dis mos waarom Mandela Dag gaan om tyd vir iemand te gee. En dit inspireer ons om die lewe buite aan te vat en dit te geniet. Die meeste van die fondse wat hulle aan die gang hou, kom van die publiek. Jy kan ook bydra deur jou talent met hulle te deel en miskien 'n aktiwiteit aan te bied. So is Paul ook byna elke jaar seremoniemeester by hulle Bridge of Hope fondsinsamelingsfunksie wat in Maart gehou word. En wat sê jy is die belangrikste lewensles wat Lisa vir die kinders probeer leer? Paul, wat ons vir hierdie kinders probeer leer is dat hulle moet selfstandige groot mense wees die dag as hulle hier uitloop. Wat ons wel doen hier is ons het 'n projek met die naam Vision Independence. En daai projek help ons deur middel van donateurs om vir ons kinders te kan 'n bietjie van 'n pad in die lewe gee, om hulle te kan help om te gaan studeer. En as hulle nie studeer nie, help ons hulle om 'n bietjie van 'n werk te kan kry. Die gesig van 'n bekende soos Paul by organisasies soos hierdie, sê Ansha, beteken vir hulle ontsettend baie. Ek dink ek praat namens al die aanbieders as ek sê dat hoewel ons tyd gee om betrokke te wees by die projekte, aan die einde van die dag voel dit asof ons veel meer kry, want hierdeur word 'n mens werklik verryk. Wat doen jy voor, op en na 18 Julie? Laat die dag en die mens aan wie dit opgedra is jou inspireer om deel te word van stories soos hierdie.